Goeienaand, ek is Pieter Badenhorst en ek kuier so vir 'n halfuur saam met jou rondom die tema van vrees en angs. Kan ek begin om te sê, vrees is 'n dief. Dit vreet aan ons geloof, dit plunder ons hoop, dit steel ons vryheid, dit beroof ons van die vreugde van 'n vol lewe in Christus. En op die ouend help vrees niks. Slim mense sê, dat 80-90% van die goed waarvoor ons vrees en wakker lê in die nag, nooit gebeur nie. Vermorste energie, oop deur vir die vyand om ons lewe van ons te steel. As jy nou so 'n bietjie lees wat ouens sê en wat die Bybel sê, vrees is wantroue in God. Fear is faith of Satan. Dit is blatant hard, maar dit is presies wat dit is. Dit is sy grootste houvas op ons lewe. Waar het vrees begin? Net na die skepping. Genesis 3, as die mens in die tuin wandel saam met die Here, en die Here waarsku om hom nie 'n verkeerde keuse te maak teen hom en teen sy plan nie. En die vyand, die versoeker kom en hy verlei vir Adam en Eva, is die eerste negatiewe belewenis of emosie wat in die Bybel opgeteken is, die emosie van vrees. Genesis 3 vers 10, die Here het die mens kom soek, en dan as hy hom roep, dan antwoord Adam, ek het u hoor wandel in die tuin en ek het bang geword, vrees, want ek is kaal, toe het ek weggekruip. Baie interessant. Vir dit wat eintlik jou sekuriteit moet wees, word jy bang en jy kruip weg. En die wegkruip woord sê eintlik, ek verloor myself, ek verloor die lewe, ek mis wat God vir my kom gee het. En die wegkruip is 'n manier van om myself te beskerm teen dit wat ek dink met my gaan gebeur. En as Paulus in Romeine 8 praat oor die pyn en die seer van hierdie wêreld, wat nog steeds aangaan sedert daai eerste verkeerde keuse van die mens, dan sê hy dat die seer en die pyn en die vrees en die trauma van hierdie lewe wat ons beleef is soos die geboortepyne van 'n swanger vrou. Hy sê daar in Romeine 8 vers 22 en 23, ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as die eerste gawe van God, ons sug ook. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van hierdie verganklikheid bevry. Sug, vrees, pyn, elende. So, as jy nou 'n bietjie gaan lees, as die slim mense skryf oor vrees en angs, dan is hierdie twee woorde eintlik so 'n bietjie verskillend. Vrees is 'n baie basiese instink van elke ou in die lewe. En as 'n jong kind byvoorbeeld van 'n stoel afval, dan leer hy gou om verhoogdes die nodige respek te hê. So hy, daar's 'n stukkie vrees want ontwikkel bang om te val, so ek moet dit reg doen. So vrees is nie noodwendig altyd negatief nie. Daar's 'n stukkie gesonde vrees in ons lewe. Jy gaan nie so dom wees om toe oë op die rand van 'n afgrond een beentjie te spring nie. Is dit oor jy nie geloof het nie? Nee, jy het 'n ingeboude vrees vir daai afgrond, want jy weet, as jy val, is jy dood. Verstaan jy? Jy weet nie eers dis vrees nie, maar dit is 'n stukkie vrees wat sê, moenie, bly weg. Daar's 'n
amper 'n verantwoordelike vrees. Jy hoor hom as ek kom verduidelik nie. Dan praat mense baie keer as hulle van vrees praat van fobies. Nou, wat is 'n fobie? 'N fobie is 'n irrasionele vrees wat ons dryf om amper onverantwoordelik op te tree vir 'n sekere saak. As gevolg van iets wat dalk gebeur het, wat jy nie eers weet wat die oorsaak is nie, maar daar's hierdie fobie vir dit, né? Baie mense het 'n vrees of 'n fobie vir nou ruimtes. Dit beteken nie jy is die hele dag bang nie, maar as jy na 'n gebou kom en jy sien daar's nie 'n trap nie en jy moet in die huispak in, dan gryp hierdie vrees jou, want jy's bang vir 'n nou ruimte. Nou julle almal van ons kom uit 'n nou ruimte in. Seker die nouste ruimte waarin jy was, was die ruimte van jou ma se baarmoeder vir 9 maande. Is dit waar die vrees vandaan kom? Nee. Want op daai stadium was jy nie bang daarvoor nie. So jy het nie met 'n vrees uitgeklim uit die baarmoeder uit nie. Maar daar het ook iets anders gebeur wat jou benoud laat voel het en wat daai vrees gewek het. En dikwels is die ervaring van 'n fobie iets wat in jou kinderjare gebeur het wat die belewenis baie erger was as wat die omstandighede regtig was. En dan sit 'n aangeblaaste ding en as jy iets van dit beleef, dan spring daai ding in plek. So vrees het 'n objek. Jy's bang vir iets. Jy kan dit kwalifiseer. As ons nou oor angs praat, dan is angs, die verskil tussen angs en vrees, angs het nie 'n objek nie. Daar's nie noodwendig iets wat die angs veroorsaak nie. Jy's net angstig oor iets wat jy nie eers kan pinpoint of weet wat die uitslag is nie. Jy sien as die leeu agter die bos uitspring, dan's jy bang want jy sien die leeu. Maar angs is as jy in die veld loop en jy wonder, is hier nie dalk iets wat my nou gaan kan vang nie terwyl daar niks is nie. Daar is niks, maar daar's 'n angstigheid. So angs het nie 'n objek nie, maar jy het hierdie inherente belewenis van vrees hier binne in jou. Mense praat baie keer van angsversteurings. Nou 'n angsversteuring is as jy hierdie sekere angstigheid binne in jou het, sonder dat jy regtig die rede daarvoor kan gee. En hierdie ding tref jou op enige tyd wat jy dit nie eers verwag nie. Jy weet nie eers wat trigger dit noodwendig nie. En is 'n ding wat aanhou en hy hou aan en hy hou weer aan. En hy hou nie op nie. Kry dit baie keer by mense. En mense wat hierdie oormatige angs het wat amper 'n verstoring word op die ou einde nê. Dit kan die gevolg wees van 'n hele klomp bekommernisse en oor 'n lang tyd wat hulle oorkompenseer op en baie tyd en aandag en denke word hieraan spandeer en jou kop is die heeltyd daarmee besig. En die interessante ding is dat die intensiteit en die gereeldheid van hierdie kommer of hierdie angs is altyd buite verhouding met die werklike probleem. En hierdie bekommernis is dikwels meer afbreekend as die negatiewe gevolge van dit waarvoor die mens bang is. Die angs maak groter skade as die ding waarvoor jy dalk angstig is of waaroor jy angstig is op die ou einde. Dan is die uiterste vorm van angs of vrees dit wat die ouens in die wêreld van die sielkunde noem paniekaanval, panic attack. Baie mense kry dit, dalk weet jy presies waarvan ek praat. Dis wanneer angs op so 'n punt kom dat daar 'n fisiese reaksie in jou lyf is wat onwillekeurig is en jy geen beheer oor het nie. Dikwels is dit goed wat hier met jou gebeur in terme van dalk 'n vinnige bloedsuikertekort of hartklopings, hierdie verlammende gevoel, druk om op die borskas, mense voel dat hulle versmoor, hulle voel hulle kan nie praat of beweeg nie, alles stol.
En dit kan baie keer lyk amper soos tekens van ander goed soos 'n hartaanval of 'n beroerte of wat, maar eintlik is dit glad nie dit nie. Mense wat van buite af kyk na angsaanval skrik hulle gewoonlik dood. En as iemand hierdie angsaanval kry en jy's buite beheer, dan die feit dat jy dit kry en eintlik niks hieraan kan doen nie, maak dit eintlik nog erger. Die enigste goeie nuus hieroor is dat dit 'n angsaanval nie lewensbedreigend of gevaarlik is nie. En hoor my hart as ek vir jou sê dat hierdie in 'n mens se lewe kan verander. Dit kan verander. Baie keer is mense in twyfel oor as ek nou regtig so angsversteurd is dat dit amper al lei na depressie toe en dat ek hierdie paniekaanvalle kry en ek is buite beheer en dit maak my bang want ek wil nie in die openbaar verskyn nie, verstaan jy? Ek dan net nog gebeur dit. So dit mens onttrek eintlik van die samelewing en jy loop die heeltyd met hierdie angs hier binne in jou van wanneer gebeur dit weer. Dan het mense hierdie vraag, baie mense sê jy moet mediese hulp kry en dan sê ander ouens nee, los nou die pille, dis van die duivel, jy drink nie 'n pil nie. Jy moet net by die Here uitkom en met die Here praat. Nou my persoonlike opinie is dat dit dikwels al twee is. Dat dikwels dit wat in jou lyf verkeerd loop, veral as die ding oorloop na depressie toe. Jy nie binne in jou liggaam die vermoë het om die chemiese wanbalanse van serotonien, adrenalien en hoe die proses ook al loop te verander hier in jou kop nie en dat medikasie baie keer net help om jou daar uit te kry. Maar jy sien dikwels is medikasie soos 'n disprin vir hoofpyn. Jy drink dit en dan is die hoofpyn weg, maar eintlik is daar 'n wervel wat vasgedruk word. Verstaan jy? So jy kan die medikasie gebruik, maar die probleem los nie op nie. Dit maak net die simptome dood. Maar dikwels het jy dit net nodig om uit die gemors uit te kom en dan in 'n proses van berading saam met 'n Christelike berader hierdie ding deur te werk en oor dit te kom. Want die Here sê, hy het gekom om gebrokenis van hart heel te maak. Hy vergewe jou sonde, maar hy maak ook heel wat sonde kom breek het en uitmekaar geskeur het binne in jou lyf. Hoe gebeur dit? Ons is na die beeld van God geskep wat beteken dat hy ons gemaak het met 'n brein wat soos 'n rekenaar werk hierbo. En hy skryf die program vir die rekenaar. Die inhoud van daai program is alles wat hy is. Al sy karaktertrekke, sy eienskappe, sy liefde, sy genade, sy vermoë om te kies, sy vermoë om te kommunikeer, sy emosie, alles wat God is. In Adam en Eva se koppe, kan jy dink daai plan? Kan jy dink daai verhouding tussen God en mens daar voor die sondeval? Hoe amazing dit moes wees. Hoe naby hulle mekaar was, hoe eners. Daai ding van saamstap in die tuin, daai intimiteit, daai eners dink net soos hy. My kop sê, ek weet nie of mense dit kan sê nie, dalk het God 'n vet kans gevat om ons die vermoë te gee om te kies, maar hy moes, want as ons nie kon kies nie, hy het die pop gespeel. Maar hy het geweet die duivel loop rond. Hy waarskei en hy sê, jy's hier vir my. Dis hoekom jy my vermoëns het. Hier's hierdie intieme verhouding. Jy is my liefde weerkaatser. As jy ander kant toe kies, verloor jy alles. Jy word 'n karikatuur. Jy mis jou doel. Dis wat sonde eintlik is. So toe hulle die ander kant kies, nou sê die Bybel, is dit of hierdie hele wêreld soos met 'n orkaan getref is. Alles is verkeerd, niks is meer dieselfde nie. God is nie meer in dit en in my nie. So wat is die implikasie van om ver van God af gebore te word, sê Romeine 3. Ek is gebore met 'n oop skoon leer rekenaar. Ek het nie die program nie. Nou sê die slim mense dat in die baarmoeder, wanneer hierdie brein van 'n ongebore baba ontwikkel, hy alreeds vatbaar is vir alles wat hy hier binne beleef, ervaar en hoor. En as daai brein klaar ontwikkel is, is daar amper 'n ding van 'n angstigheid van, hoorie, ek moet 'n program hê om hierdie lyf te dryf, nou is hier niks. So weet wat gebeur? Alles wat
met elke ervaring, selfs binnen in die baarmoeder, en in die eerste 3-4 jaar na geboorte, wat jy sien, hoor, voel, ervaar, beleef, waar kom daai goed teen? Dit kom hierna toe. En die brein sê, oeh, hier is bietjie inligting, slurp vas, leef vas, default program, jy weet nie eers dis daar in nie, maar dit sit daar, want jy onthou vreeslik min van jou eerste 3-4 jaar. En die vyand weet het. So as hy sy hou vas probeer kry op jou lewe, om met die basis van angs en verkeerde vrese en dalk, selfs tot by paniekaanvalle vir jou te dryf, het hy nodig om net 2 leens in jou kop te plant, wat default tot 'n lewe van vrees en angs. Al wat hy hoef te doen, is om hier in te kry, ek is nie goed genoeg nie, en ek is nie veilig nie. Wat is die waarheid van die woord? Wat is Godse program? Jy is net soos ek. Jy is uniek. Jy is 1 uit 'n miljoen. Jy is 1 uit 1000. Maar as jy hier gebore is, mis jy dit. Wat is die ander waarheid? Hier is sekuriteit. Ek is jou sekuriteit. Dit is eintlik Godse rol in ons lewe, het jy ooit geweet. Die Bybel sê, Dawid sê, hy is my rots, hy is my skuilplek, hy is my veilige vesting, Godse rol is sekuriteit. So as ek hier gebore word, oop skoon leerrekenaar, geen waarde, geen sekuriteit nie. En dan kry die vyand die kans om daai leen te plant. Net 2. Ek is nie okay nie en ek is nie veilig nie. En as dit die default program word, dan moet jou kop, as jy begin klein kom, klein seentjie, klein dogtertjie is en hierdie goed trigger en daai knoppies word gedruk en jy beleef hierdie goed, dan is die volgende ding wat hy plant vrees. Ek is nie veilig nie, ek is nie goed genoeg nie. En weet jy wat maak daai vrees? Daai vrees maak dat jy gryp na valse sekuriteite om weg te kom van die vrees, om jouself te handhaaf. En julle toe die Here hierdie goed vir my openbaar het, het 'n wêreld vir my oopgegaan in terme van as jy rondom jou kyk, van vrese wat jy kan identifiseer van wat met mense gebeur as gevolg van hierdie leen en vrees. Baie kinders word die pleasers. Jy doen enige ding dat mense net van my hou. Maar weet jy wat maak pleasers? Hulle laat op hulle trap, hulle laat oor hulle loop. Hulle kan nooit nee sê nie. Iemand moet tog net van my hou. En hulle kry so maklik seer. Baie ouens word hierdie rebelle, dis die stout kinders. Hulle veg, hulle beklei, hulle vloek, hulle klap deur, hulle skop die hond. Hulle doen hierdie huiswerkie want hulle sê, as die wêreld nie van my hou nie, sal ek julle wys. En dit raak net al hoe erger. Baie ouens word die narre, hulle lag, hulle is the belle of the ball, hierdie het niks te doen met 'n goeie sin vir humor nie. Maar dis die ouens wat die lewe weg lag nie. Die lewe is 'n joke, as ek lag, hou almal van my. En as iemand te na by my lyf kom en hy sien dat ek seer agter die lag, dan retireer ek, maak het eintlik die mense weer nodig. Baie ouens word die drywers, hulle sê ek sal julle wys. Ek sal julle wys ek is okay. Ek sal die Victor Lodoren beker kry by die atletiek. Ek sal die Kruivenweek rugby speel. Ek sal 6 AC in matriek en hoor nou mooi en hulle dryf hulle self tot in die rooi om hulle self te bewys dat ek okay is. Hierdie het niks te doen met goeie motivering en doelgerigtheid nie. Hierdie is oorkompensasie. En weet wat gebeur met die drywers? Hulle sal tot verkeerde goed doen om net bo uit te kom. Ek sal oor jou loop sodat jy net nie beter is as ek nie. In die lewe na skool word dit hierdie ding van ek sal jou wys op 30 miljonair. Ek sal nog 'n graad hê. Weet wat sê moeilikheid? Die oomblik as jy jou doel wat bereik, voel jy nie beter nie. So jy hou aan en jy hou aan en jy hou aan. Ek het in 'n boek gelees van hoeveel mense wat daar bo uitgekom het, finansieel, intellektueel, maar agter hulle lê 'n klomp lyke, soos wat hulle oor mense geloop het om daar uit te kom, en dan voel hulle nog nie veilig nie, en dan pleeg hulle selfmoord. Die drywers, dan kry jy die manipuleerders, dis ouens wat die vermoë ontwikkel, as jy pleaser pa of ma of iemand het, te manipuleer om te kry wat jy wil, jy misbruik eintlik ander mense. Dan kry jy die controllers, dis die ouens wat sê ek is beheer, jy maak soos ek sê. Want jy sien, as jou kop vir jou sê ek is nie okay nie,
en ek is nie goed genoeg nie. Op 'n emosionele vlak is daai twee goed verwerping. Verwerping is emosioneel seer. En daai seer neem op hierdie bandmasjienkie hier binne. En mense druk daai knoppie, jy moet dit keer. En as jy in beheer is, kan jy mense hou en jy besluit. Niemand kan jou verras nie. En julle so kan ons aangaan met valse sekuriteite, mense wat na goed gryp vir sekuriteit. As my lewe nie okay is nie, dan drink ek, want na elke glasie wyn voel ek beter. Of as ek daai dag al gerook het, maak het my beter voel, ek vergeet my pyn. Later word het 'n verslawing, 'n probleem op 'n probleem. Kleintyd begin kinders eet, eet laat my beter voel, dan word het 'n probleem van obesity, ek kan nie ophou eet nie. Valse sekuriteitssisteme. Een van die grootste goed wat ek raakgeloop het, is ontkenning. Ek het dit so baie gesien toe ek in 'n kinderhuis gewerk het, waar kinders wat gemolesteer is of mishandel is kleintyd. Daai pyn so seer is dat hulle daai goed wegbeer in hulle onderbewuste, dat dit soos 'n blank wortel onthou dit glad nie. Ontkenning, as ek dit nie onthou nie, dink ek hier daan nie, maar hy sit hier binne en hy broei soos gif. En onderliggend van dit alles is vrees. Vrees vir verwerping, vrees ek gaan dit nie maak nie, vrees ek is nie goed genoeg nie, en ek veg my eie geveg. Nou word jy groot, en die Here moet in hierdie prentjie inkom, en paas en maas met die beste bedoelings doen hierdie goed ook nie altyd reg nie, jy moet nou soet kindjie wees van Jesus, moet nou nie, Jesus gaan jou straf oppas, so die Here kom in die plek, en jy hoor van hom, maar als behalwe in die regte plek, hy moet eintlik sekuriteit wees, maar nou is hy amper deel van die bangmaak story, hy druk ook my knoppie, die Bybel word, wat die eintlik die boek van genade is, word die boek van oordeel, kyk hoe sleg is hy, kyk hoe sondig is hy, kyk hoe hou die Here nie van my nie, hy sal my nooit vergewe nie, staan julle wat gebeur? Nou lees jy die Bybel en jy hoor van genade en jy hoor van vrede, jy hoor van vergifnis en jy soek het. Maar om daai goed in jou lewe werklikheid te kan hê, moet dit hier ingeprogrammeer wees. So wat gebeur? Jy sit met al hierdie klomp seer en pyn en leuns in jou kop. So die oomblik as jy die waarheid van die Bybel vat en jy bring het hiernatoe, dan skree hierdie goed in jou kop en sê, oh sorry, Bible Incompatible Program, en hy gooi die waarheid uit, so jy weet wat daar staan, maar dis nie ingeprogrammeerde waarheid nie. En as iemand die knoppie van die rekenaar druk, wat program spring in plek, die default hier, al is hier buiten een program met die waarheid, die CD met die waarheid op beteken niks, as hy nie in is nie. So bestaan jy, al wat 'n valse sekuriteitssisteem doen, dit verdof net die leens, die default program, dit laat jou net beter voel, maar dit los nooit die probleem op nie. Baie interessant, Spreuke 4 vers 23 sê, wees vooral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Hart, as die Bybel praat van hart, ons wys altyd hier, hart, kop, denke, mind. Die program hier, als gebeur hier. Die default hier, bepaal wat jy op die skerm van die rekenaar sien. Jy kan die mooiste ding besluit, omdat jy die waarheid hier gelees het. Maar as iemand hierdie knoppie druk, dan is dit nie hierdie waarheid wat die daad maak nie, maar die ingeprogrammeerde waarheid van leens en pyn en seer. En dan veroordeel jy jouself, ek weet dan dit staan in die Bybel, ek weet hoe dit werk, hoekom kry ek dit nie reg nie, dan word die Bybel in die duiwelse hand die ding wat jou knoppie druk. So hoe verander ons hierdie ding? Baie interessant, die Griekse woord vir angs of bekommernis of wat is merimna, die werkwoord is merimnao, dis twee woordjies saam, dis merizo, die stamwoord vir angs of kommer en noes, merinao, merimna, noes, noes is my kop, my denke. So, wat sê dit?
Nou die merizo stam, nê, die stam van die woord sê verdeel, trek in twee rigtings. Nou vertaal die merimna wat dit vandaan kom met angs en kommer. So as daar staan merimna o, ek bekommer my, ek is angstig, ek is bang. Merimna o, wat sê dit? My denke trek in twee rigtings, dis verdeelde gedagtes. En nie wat, nou praat Jakobus daaroor. Hy sê, as jy wysheid kort, kom vra dit vir God, en hy sal dit vir jou gee. Hy sê, God gee dit aan allemaal, sonder om te verwyd. En dan sê vers 6, maar, hy moet in geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is, soos 'n golf, van die see wat deur die wind voortgedrewe en voortgesweep word, want die mens moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, verdeelde gedagtes, onbestendig in al sy weë. Baie interessant. So, waar is die pad van genesing? Ja, as dit erg is en jy het dalk bietjie medikasie nodig, doen dit. Jy hoef dit vir altyd te gebruik. Maar dit moet jou vat na die eintlike geneesheer, God. En die eerste vers wat ek met jou wil deel is 1 Petrus 5 vers 7 wat sê, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Die woordjie werp sê, gooi met alle mag. Ons sal sê, Here help my, Here ek is bekommerd hieroor. Maar as ek amen sê, dan sit ek weer my eie sisteme in plek. Werp sê, vat hierdie en gooi, hy het dit nog nooit misgevang nie. Weet jy wat doen ons? Ons gooi, as môreoggend wakker word, ons sê, nee gee terug Here, weet nie of jy nou hierdie vir my kan hanteer nie. Werp, gooi en los dit daar. Hebreërs 13 vers 5 sê, God het self gesê, ek sal jou nooit verlaat, jou nooit in die steek laat nie. Jy kan my maar vertrou met jou seer en jou pyn en jou leen en jou angs en jou vrees. As jy dit gegooi het, gaan ek nie omdraai en loop nie. Ek is daar, ek is in jou pyn, in jou seer, altyd daar. Jy moet dit weet. En as jy dit vir my gooi, kan ek het hanteer. Johannes 10 vers 10, die dief kom net steel en slag en uitroei, ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Jesus is eintlik die rekenaar operateer, wat dit wil kom verander hier. Hy wil vrees, angs, pyn, seer, paniek draai, in oorvloed, goddelike oorvloed, emosionele, geestelike oorvloed, op die ou einde. Filippense 4, sê, moet oor niks besorg wees, jy maak in alles julle begeertes, deur gebed en smeking, met danksegging aan God bekend, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor jy harte en gedagtes die waghouding vir Christus. Moet oor niks besorg wees nie, gee, vertel, sê vir die Here, gooi, gee julle goed met gebed en smeking en sê so in dieselfde oomblik dankie dat as ek het gee, ek u kan vertrou. Nie gee en wonder, gaan die Here nou doen of wat gaan hy doen nie. Dankie Here, ek het dit nou gegee, al lyk dit hier rondom my nog nie anders nie. Die vrede van God, dis deel van die oorvloed van Johannes 10. Dis 'n vrede wat jy nie kan beskryf nie. Dis 'n vrede ten buite van omstandighede en storms wat om jou woed. Dis 'n vrede wat jou deerdra, sal oor julle gedagtes die wag hou, om te keer dat die vyand ophou om leuns in te plant. Matteus 6, Jesus sê, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie. Kyk na die voëls, hulle saai nie, hulle oes nie, hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Julle is
is julle nie baie meer werd as hulle nie. Trouwens, wie van julle kan deur hom te bekommer sy lewe met 1 uur verleng? Wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie gekleed soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld vandag nog daar is en môre verbrand word, soveel versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie klein gelowig is. Maar jy sien, jy kan hierdie hoor, op Godse CD en op Godse program, wat hy eintlik bedoel het, jy moet wees. Maar as jy dit hoor, maar dit is nie ingeprogrammeer nie, dan worry jy môre weer en dan voel jy skuldig, want jy dit gister gehoor. Maar dit is nie die default program nie. Kom, ons gaan een stapje verder. Die Bybel sê, ons stryd om ontslae te raak van al hierdie goed, is nie een stryd met mense wat my te na kom en ek veg my pa wat nie vir my lief is nie, of my baas, of ek veg die regering, of whatever nie. Ons stryd is nie teen mense nie. Efesiërs 6, soek julle krag in die Here en in sy groot mag, trek die wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Die duivel is die vyand. Weet jy hoekom sukkel ons om ontslae te raak van vrese en angs en fobies en paniek, want ons veg die goed wat ons dink die oorsaak is. Terwyl ons die gees agter die goed wat hierdie goed gebruik om ons lewe om te voeter hierbo, nie veg nie, en ons het al die wapens. Die krag van die woord, die krag van gebed, geloof, Efesiërs 6 sê vir jou wat is daai wapens. Dit is maklik om die vyand te veg. Het is moeilik om mense en dinge te veg. En as jy die vyandse mag breek, dan verloor die goed hulle krag op jou lewe. Jakobus 4 sê, onderwerp julle dan aan God, staan die duivel teë en hy sal van julle af wegvlug. Onderwerp julle aan God is, ek aanvaar die waarheid, ek lees dit nie, ek wil dit my eie maak, en dit word die default program, en ek staan die duivel teë, en ek stuur hom weg, en hy sal van my af wegvlug. 2 Timoteus 1 vers 7, die gees, hoor nou mooi, nou, ons geveg is teen die gees van die vyand met al sy bose geeste, 2 Timoteus 1 vers 7, die gees hoofletter wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Daai lafhartig word ook vertaal, 2 Timoteus 1 sê, God het ons nie 'n gees van vreesachtigheid gegee nie, maar die gees wat hy ons gegee het, vul ons met krag, liefde en selfbeheersing. So hier is 2 gees. Die gees wat God ons gegee het, is sy heilige gees, nie vrees nie, gees van vreesachtigheid. Daar is die oorsaak, dis sy gees, dis die vyand, dit kom van die duivel af. En leens in my kop is soos openinge waardeur daai gees die vrees kan plant en kan inbring en die pyn en die seer kan inlaai op hierdie rekenaar. Vernuwe jou denke, sê Romeine 12 vers 2. Julle moenie aan die, luister baie mooi, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Sondige wêreld, my lewe, ek het die waarheid, maar my lewe lyk nie soos die waarheid nie, omdat het klomp leensie binnen my lewe drijf en my karikatuur laat lyk. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Hoe raak ek ontsla? Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle kan onderskei wat die wil van God is wat vir hom goed en aanneemlik volmaak is. Dan sal dit die default word. Jy sien? Jesus kan in jou hart wees, jy kan hom ken, maar die feit dat hy jou sonde vergewe beteken nie, die default program van leens en pyn is uit nie.
Die vijand het hou vast, hy torring aan jou, hy druk dit op jou af. Maar die oomblik dat jy hierdie besef, wat besef jy? Ek kan dit nie verander nie, dit help nie, ek veg dit nie. Jesus is die rekenaar operateur, hy is hier, hy soek net my toestemming, want jy sien, hy kan nie inbreek waar kom jy toelaat nie, ek is gemaak om te kies, maar as ek hierdie verstaan, wat is so moeilik om vir hom te sê, Here, ek gee jy toestemming vandag, in hierdie deel van my brein, waar het klomp leens en pyn en valse sekuriteit in my lewe beheer, en ek sukkel om die waarheid, te default hier. Sal u dit nou doen? En die oomblik as ek hom toestemming gee, dan doen hy dit. Dan reboot hy, dan delete hy 'n ou leen seer pyn program en hy vat die waarheid en hy sit dit in. En weet wat gebeur? Ek kan God se kind wees hier, maar met my eie vals sekuriteite en God is hier en ek weet ek gaan hemel toe, maar God is nie sekuriteit nie. Die oomblik as ek die rekenaar operateer volgens Romeine 12:2 die toestemming gee om hierdie leen default program seer en pyn te delete. Weet jy wat maak hy? Hy vat hierdie waarheid en hy kom sit hom in. En weet wat gebeur? Ek skuif hier in daar waar Adam en Eva was. Verander die wêreld nie, maar ek is anders. Ek het nou 'n default program wat my anders laat reageer op 'n wêreld wat my vroeër bang gemaak het en ek moes myself beskerm deur aanslaa. Ek is so bietjie digvellig. Ek het God se olifantvel van liefde en beskerming om my nou. Ek is hier. En ek kan die lewe vreesloos vat, omdat sy beskerming groter is as vrees. Ons leef in 'n wêreld wat deur vrees gedryf word en die duiwel steel van ons. Bid dat jy sal gooi, bid dat jy net die een move sal maak om te sê, gee u toestemming om te delete en die waarheid wat ek ken, te default inprogrammeer en dan doen hy. Mag jy die vrede van die Here ervaar, wat alle verstand te bowe gaan.